Die misleiding van die Messiaanverwerpers, deel 8. Ons het geen middelaar nodig nie. Reeds in die vorige reeks het ek Jesaja 28 behandel, wat voor ons uitgewys het, dat indien jy nie in die hoeksteen glo, dat jy verbond met die dood sluit. En dus geen tempel het as middelaar tussen jou en Vader nie. Maar steeds sê die Messiaanverwerpers, nee, ons het nie een middelaar nodig nie. Abraham het nie een middelaar gehad nie. Hoekom het ons een nodig? Weet julle dat Abraham een priester gehad het met die naam van Melchisedek? Weet julle ooit rarig iets van Melchisedek? Hoe is hy gebore? Wie is sy ma en pa? Ons sê nie baie van Melchisedek in die skrif nie. Ons lees van hom in Psalm 1 in Genesis. Psalm 110 vers 4. Jahwe het gesweer en dit sal hom nie berou nie. U is priester vir ewig volgens die orde van Melchisedek. Dit wil sê die een wat gaan kom, gaan priester wees, soos die orde van Melchisedek. Wat het Melchisedek gebring? Genesis 14 vers 18. En Melchisedek, die koning van Salem, wat de priester van El, die allerhoogste was, het brood en wijn gebring. En hom geseen en gesê, geseend is Abraham deur El, die allerhoogste, die skepper van die hemel en die aarde. Let wel, hy het brood en hy het wijn gebring. Wat het Messia gesê, wat stel sy liggaam voor? Die brood en die wijn, is dit toevallig? Ons lees in Genesis 14 dat Abraham opgetrek het om Lot te red, wat gevangen geneem was en wie het hom bygestaan in hierdie oorwinning? Die boek van die oprechte 16 vers 11 sê vir ons, en Melchisedek, die koning van Salem, het met sy manne uitgegaan om Abraham en sy mense te ontmoet, met brood en wijn en hulle het saamgeblei in die vallei van Melech. Let wel, Melchisedek en sy manne het Abraham bygestaan. Dus was Abraham nie alleen in hierdie geveg gewees nie. Maar die priester en koning van daai tyd het hom bygestaan en Abraham het Melchisedek 'n tiende betaal. Dus wie was sy middelaar? Melchisedek. En Melchisedek het hom gehelp in hierdie oorwinning. Hoe is Melchisedek gebore? Het 'n manlike persoon sy moeder bevrug? En soos Psalm 110 sê, gaan die een wat gaan kom, soos in die orde van Melchisedek kom. Hier nog 23 vers 1. En kyk, Sofonima, Ner se vrou, was onvrugbaar en het vir Ner geen kinders gebaar nie. En Sofonima was ver in jare gevorder en baie naby haar dood. En sy is bevrug. Al het Ner die priester nie met haar gemeenskap gehad, sedert die dag dat Jahwe hom voor die volk geplaas het nie. Het wel, die dag toe Ner priester geword het, het hy nie met sy vrou gemeenskap gehad nie. Sofonima was beskaamd en het dag vir dag weggekruip en nie een van die volk het geweet nie. En die dag het aangebreek dat sy geboorte moes kenk. En Ner het aan sy vrou gedink en haar na hom geroep in sy huis om met haar te praat. En Sofonima het na haar man gegaan en kyk, sy was op die punt om geboorte te skenk. En toe Ner haar sien, het hy hom vir haar geskaam. En hy het aan haar gesê, hoekom het jy dit gedoen, vrou? En skande op my gebring voor die hele volk. Sofonima het toe gesterf en Ner het toe Noag gaan haal om haar in die geheim te begrawe. Want hy het gedink dat sy gehoreer het. Toe Noag by Ner sy opdaag, toe het die kind reeds uit die dooie ma se liggaam uitgegaan en het op die bed gesit en het vader geloof. Toe Noag hulle dit sien, was hulle verbaas en hulle sê die volgende, Henog 23 vers 19, Noag en Ner het na hom gestaar en gesê, dit is die werk van Jahwe, my broer. Kyk, die seel van die priesterskap was op sy bors en hy was 'n vreugde om te aanskou. En Noag het aan Ner gesê, broer, kyk, Jahwe sal die tabernakel van apartheid na ons herstel. Was daar 'n tabernakel daai tyd? Nee. So watter een sou hy dan herstel het? So die profesie van Noag wys na Yahusha wat die tempel kom herstel het.
nadat hij afgebreek was door die Romeine, want toe staan Jahusha op volgens die orde van Melchizedek. Verder lees ons in Henoch 23 dat Engel Gabriel Melchizedek kon wegvat het en in die tuin van Eden bewaar het, dat hij niet door die vloed zou omkom nie. Jahwe verskyn aan Ner en sê vir hom, Henoch 23 vers 32, hy sal nie vergaan saam met die wat op die punt staan om te vergaan nie, want ek het hom as een teken gestuur. Hy sal vir my een priester van priesters vir ewig wees, Melchizedek, en ek sal hom een kan sit, en ek sal van hom een groot volk maak wat my sal eer. Dit wil sê die teken is soos die teken in Jesaja 7, dat iemand wat nie gemeenskap het met 'n man swanger sal word, en 'n seun sal baar, en hierdie seun sal 'n vader, 'n priester, vir ewig wees, en hy sal 'n groot volk wees wat vader sal eer. So het Abraham ook Melchizedek gedien, en sy geslag was 'n geslag waarmee Jahwe 'n verbond met hulle gehad het. Snaaks genoeg is Sara ook oud gewees en het gebaar, Nesner se vrou Sofonima, wat ook ontvrugbaar was. Melchizedek is toe 40 dae na sy geboorte weggeneem na die tuin van Eden, en kyk wat sy Ner toe. Henoch 23 vers 46. En Gabriel het die kind Melchizedek daardie nag op sy vleels geneem en hom in die paradys van Eden geplaas. En toe Ner in die oggend wakker word en in die huis ingaan, het hy die kind nie gevind nie. En dit was vir Ner 'n teken van beide, groot blydskap en groot droefheid, want die kind het vir hom geword soos sy eie seun. Let wel, soos sy eie seun. Net soos Jahusha nie Josef se kind was nie, het Josef Jahusha ook soos sy eie kind groot gemaak. En die dag toe Jahusha sterf, was daar ook groot blydskap en groot droefheid. En let wel, die groot blydskap en die groot droefheid was vir Ner 'n teken, weer eens 'n spieelbeeld na Jahusha. Dis sien ons dat hier 'n mens gebore was wat Abraham se middelaar was. Dit wil sê sy hoëpriester. Melchizedek was gebore deur 'n vrou wat nie gemeenskap gehad het met 'n man nie. Weer die Messias verwerpers dit? Dit wil sê dit is byna soos die maagdelike geboorte. Verwerp hulle ook nou Melchizedek? Want as iets mos nie wetenskaplik moontlik is nie, verwerp mense dit mos. Daar was een middelaar wat die volk altyd gehad het, wat aangestel was oor Vader se volk. En die middelaar was tussen Vader en die mens, en hy is oral in die skrif te vinde. Henoch 20 vers 5, Michael, een van die boodskappers van apartheid, namelijk hy wat aangestel is oor die beste deel van die nasies en wat oor die chaos en die nasies heers. Dit was hier die engel Michael is aangestel oor Vader se volk. Hy is die een wat tussen die volk en die Vader is. Vader verander ons nooit nie. So as Henoch 'n middelaar gehad het, sou dit mos dieselfde middelaar gewees het as wat ons het vandag of nie? Wie die Messias verwerpers wel of Henoch 'n middelaar gehad het? Kom, ek wys dit vir u. Openbaring van Henoch 11 vers 71. Want ek gee jou Henoch as middelaar. Let wel, as middelaar gee Vader vir hom Michael, vors van my leerskare, wat jy geskryf het en wat jou vaders Adam en Set geskryf het, sal tot aan die einde van die tyd nie vernietig word nie. Sien julle werklik wat hier gesê word? In die Openbaring van Henoch dat Michael 'n vors is, dit wil sê hy is 'n prins, en 'n prins of 'n engel is 'n seun van die koning. En hy was vir Henoch 'n middelaar gewees, en hy is aangestel oor die beste gedeelte van die nasies, naamlik Jasrael. Henoch het voor die vloed Michael as middelaar gehad. Kyk nou, wie was in Noag se teenwoordigheid toe hy die land tussen sy drie seuns opgedeel het? Jubileum 10 vers 31. Moenie op Sem se erfdeel indring nie, want dit het deur die lot op Sem en sy seuns geval. Vervloek is jy en meer vervloek sal jy wees as al die seuns van Noag, as gevolg van die vloek waardeur ons met 'n eed in die teenwoordigheid van die
volmaakte prins, let wel, die volmaakte prins gebind het en in die teenwoordigheid van ons vader Noach. Een prins wordt ook een vorst in die skrif genoem. Jubileum 10 vers 32 gee nie die volmaakte prins een naam nie. Maar als ons die skrif ken en ook die karakter van hierdie prins, zal ons weet dat dit Michael was. Hij was oor Jasheraal aangesteld geweest en was ook Henoch sy middelaar geweest. Henoch 20 vers 5, Michael, een van die boodskappers van apartheid, namelijk hij wat aangesteld is oor die beste deel van die nasies en wat oor die chaos in die nasies heers. Dit wil sê, hij was aangesteld als middelaar oor die volk van Jasheraal. En diezelfde vorst Michael was ook daar vir Daniel geweest. Daniel 10 vers 16. En kijk, een wat soos een mens gelijk het, het my lippe aangeraak. Toe het ek my mond oopgemaak en gespreek. En aan hom, wat teenoor my staan, gesê, my Heer, deur die gesig het krampe my oorval en ek het geen krag oorgehou nie. En dan vers 21. Nogtans sal ek jou te kenne gee wat geskrywe is in die boek van die waarheid. En daar is nie een wat om saam met my dapper gedra teen hulle nie, behalwe julle vors, Michael. En toe Sedrach, Mesach en Abednego in die vuuroond gegooi was, wie was saam met hulle in die vuuroond om hulle te beskerm? Daniel 3 vers 25. Hy antwoord en sê, kyk, ek sien vier manne los in die vuur wandel, sonder dat daar een letsel aan hulle is. En die voorkomst van die vierde lyk soos die van een goede seun. Een goede seun, dit wil sê, dit was een engel wat hulle beskerm het. En dit kan weer eens Michael wees. Want hij is hulle bewaarder wat oor hulle aangesteld was. En dan verder zien ons in Daniel 12 dat hij die groot vorst is. En hij staan op voor die volk. Daniel 12 vers 1. En in die tijd zal Michael, die groot vorst, wat oor die kinders van jou volk staan, optree, en dit zal een tijd van benauwdheid wees, soos daar nie gewees het, van het een volk bestaan het, tot op die tijd nie. Maar in die tijd zal jouw volk gered word, elkeen wat in die boek opgeschreven staan. Daar was maar altijd een middelaar tussen vader en die volk. So het ons dit nou in die Oud Testament gezien, en in die boek van Henoch. Ons gaan in die volgende video kyk, wie is die lig wat op die eerste dag geskapen was en wie is die lig vir die nasies? Geseënde dag. Die video's van Postbox Ministries het geen copyright op nie, dus kan jy dit gratis versprei. Bezoek ons webtuiste by www.postbox-ministries.co.za waar jy ook al die video's van Postbox Ministries online kan kyk. U kan ook die boek van herinnering met die apokryfe boeke daar lees. Die video's is ook beskikbaar op Facebook en op YouTube, sowel as op WhatsApp. Daar is ook baie stemboodskappe op soundcloud.com, besoek ons daar gerus ook.